Goeiedag, ek glo en vertrou het gaan goed met elkeen wat luister. Ek wil vandag net 'n gedagte by julle los vir enigiemand wat in 'n verhouding is, getroud is, verhouding met jou ma of jou pa of jou sussie of enige verhouding met 'n ander persoon. Ja, ek wil net bietjie 'n gedagte los rondom verhoudings. So, ek wil hê ons moet net 'n bietjie weer gaan sit en dink aan die klein dingetjies wat die mense rondom ons vir ons doen. Ons vat dit partykeer so vanselfsprekend. Elke dag as jy opstaan, kry jy koffie in die bed, of elke oggend pak jou ma jou kosblik vir jou, of ja, hierdie gaan nou vir enige ouderdom, van klein tot groot. As jou lewensmaat dalk petrol betaal as jy iewers heen ry, op vakansie ry of iets, of koop dalk 'n klein koeldrankie vir jou. Al hierdie klein goedjies wat mense elke dag vir jou doen, maar dit raak naderhand 'n gewoonte, want dit gebeur elke dag, so dis nou niks niets meer nie. Daai goedjies bly spesiaal. Dit bly iets wat iemand vir jou doen, wat hy nie nodig gehad het om vir jou te doen nie, hy of sy. So, ja, ek wil net, ons moet mekaar net herinner om net weer daai klein goedjies te onthou en te waardeer. Sê dankie vir die klein goedjies wat elke dag gebeur, of gaan uit na jou geliefde toe, gee hulle net 'n drukkie en sê, ek waardeer jou regtig baie vir dit alles wat jy vir my doen, al sê ek nie altyd dankie nie, ek waardeer dit regtig baie. Ek dink dit is so belangrik dat ons mekaar net herinner dat ons dankbaar is vir mekaar, want so baie keer ons vat goed vanselfsprekend of ons lewe verby mekaar, omdat ons nie gaan stil sit en met mekaar gesels en sê, luister, ek waardeer jou. Die goedjies wat jy vir my doen, ek vat dit nie sommer maar net as iets wat jy nou maar net elke dag doen of moet doen nie. Ek waardeer regtig die moeite en die tyd wat jy insit om daai iets vir my te doen. En dan ook as daar bietjie reactions is of julle is bietjie ongelukkig met mekaar, wil ek julle uitdaag net om te gaan sit as julle albei nou rustig is. Niemand is kwaad op hierdie oomblik of iets nie. In die aand as julle dalk in die bed lê of dalk gou-gou by 'n koffietafel sit en net koffie drink, gesels oor die goedjies wat julle kwaad maak van mekaar of dalk bietjie krap, maar op 'n mooi manier. Sê vir mekaar, hierdie wat jy doen hou ek nie baie van nie en dit is my redes en dit is hoe dit my laat voel, en dan help dit ook nie die ander persoon spring op en raak kwaad nie. Die ander persoon moet ook verstaan hoekom jy so voel en sê, oké, maar ek tree so op want ek voel so en so. Dan kan julle mekaar in die middel ontmoet en sê, oké, as jy so voel en ek voel so, kom ons doen albei 'n bietjie opoffering en dan ontmoet ons mekaar in die middel en dan situasie opgelos. Ons maak dinge partykeer soveel meer kompleks as wat dit eintlik is, omdat ons net reageer uit emosie uit, maar ons moet partykeer bietjie gaan sit en dink, hoe is dit om in daai persoon se skoene te wees? Hoe is dit om aan die ander kant van die tafel te sit? So, ja, ek wil julle maar net uitdaag om bietjie vir julle geliefdes te sê, ek waardeer dit wat jy vir my doen en ek is regtig lief vir jou en ja, dit wat jy doen maak my eintlik happy. So al sê ek dit nie altyd nie, maar dit maak my gelukkig as jy vir my die en die en die doen, want partykeer wil mense ook maar net hoor, ek hou ook van dit wat jy doen, want ons is so gewoond om net sommer, ons sê nooit iets nie, maar as daar iets slegs gebeur, dan sal ons ietsie sê. Obviously ons moet, dit is kommunikasie, ons moet sê wat ons pla, maar ons vergeet om te sê wat ons gelukkig ook maak. Ons is so vinnig om te sê, dit maak my ongelukkig, of dit krap my om, of jy maak my kwaad. Kom ons gaan sit bietjie die week en gaan sê vir die persone, die mense wat jy voor lief is en wat jy waardeer, noem die goedjies op wat hulle vir jou doen, en want dit is so maklik net om te sê ek waardeer alles wat jy doen, maar noem die goedjies op, die klein goedjies wat elke dag gebeur, as hy vinnig dalk jou huis uitvee, of vinnig skorrelgoedjies was, of kos maak in die aande, koffie maak, enige klein dingetjie wat elke dag gebeur, sê bietjie dankie daarvoor. Sit bietjie terug en sê, hier is my lysie, waarvoor ek net wil sê dankie, ek waardeer dit, al sê ek nie elke dag dankie nie, ek waardeer dit eintlik. Ja.